Hallo julle almal, baie welkom hierso. My naam is Lee Smit en ek gaan met julle deel meer oor digitale bemarking waar gewone mense leer om geld aanlyn te maak. So ek kyk ook hier op die skerm, so as dit vir jou voel ek kyk weg en dit, ek maak net seker ek gaan al die stappe deur en dat ek seker maak ek gee jou genoeg inligting sodat jy 'n volkomme besluit kan neem en die waarde kan sien en weet waaroor gaan digitale bemarking. So hierdie is vir jou as jy, en ek het sommer bymekaar gesit, want dit is baie makliker om net te kyk en seker te maak ek het elkeen vir jou. As jou lewe voel dit net te swaar raak, dit hardloop weg, jou finansies staan nie stil nie, jou stresvlakke is net te hoog. Hierso het ek vir jou min of meer bymekaar gesit, maar dit gaan oor jy weet nie wat se kant en jy het alles probeer en alles wat jy probeer werk net nie uit nie. Dan wil ek vir jou meer verduidelik hoekom ek voel hierdie is een van die beste programme wat ek al opgeklim het en wat vir so baie Suid-Afrikaners van ons daar buite werk en dit veroorsaak dat ons 'n verskil kan bring in ons gesin se lewens, ons kinders. Waar dinge druk, is daar uitweg uit. Ek glo altyd vir elke probleem is daar 'n oplossing en weet jy wat? Hierdie is my oplossing en dit kan joune ook wees. So vinnige 'n share wat ons het hieronder is een van ons lede wat in dollars geld maak. En soos sy hierso sê, sy het op hierdie 3 dae R22 490 gemaak en dit was meer as wat sy met haar 9 tot 5 gekry het, julle. So, bietjie meer oor my. Wie is Lee? So, ek gaan met jou deel, ek's 43 jaar oud, net seker maak. So die grysheid is ook wysheid, nê. Nee. Ek het twee pragtige kinders, hulle is klaar met skool. Ons dogter is in oorsee, kom ek stel dit sommer net so, ons seun is nog hier by ons. Ek het baie dinge probeer om my familie bo te hou, besighede probeer en as gevolg dit wat ek in 'n rolstoel is, het ek altyd iemand nodig gehad wat saam met my doen en ek was 99% van die kere gebrand gewees. So dit het veroorsaak dat ek beweeg het om aanlyn iets te soek wat vir my kan werk en wat 'n verskil kan bring vir my gesin en die gaping wat daar is op te kan vul. En ja, ek het iets eenvoudigs gesoek sodat 'n mens nie te veel hoef te sukkel en nie regkom nie. En dit is hoe ek op hierdie legacy building program gekom het. So, en daai is my vroutjie daar langs my as jy gewonder het. Okay, disclaimer. Please do me a favor. Take a screenshot of this. The reason therefore is that we don't make any promises of you'll be able to do it in a certain time. It all depends on what you put into the business, and that's the result you'll get out of it. So just take that screenshot. En ek sê dit maar net in Engels sodat ons seker maak ons almal verstaan lekker daarso. Dan die lekker ding wat ek baie na uitsien. Ons is 'n groot gemeenskap, 57 400 geregistreerde lede. En vir my die lekker ding daarvan is dis mense reg oor die wêreld wat ingeklim het, die waarde gesien het met hierdie en regtig 'n familieverandering finansiëel gebring het vir hulle mense. Daarom vir jou te verduidelik die tipe geld wat gedraai word in hierdie gemeenskap. Binne die eerste 10 maande was daar 29 miljoen gegenereer wat nie 'n persentasie vir jou was nie. Wat jou sale was, is jou 100% wins. En dit is vir my een van die grootste en wonderlikste dinge met hierdie besigheid. Na jou eerste sale is dit 100% wins in jou sak en al is jy 5 jaar in dit, dit bly dieselfde. So net met die eerste ene is dit basies wat jy jou geld terugmaak. Daarna werk jy vir jouself en dit kan net beter en beter gaan. Kyk, hierso is 'n bietjie resultate wat ek vir julle wil wys en deel van die gemeente en dis mense in ons land. Hester is $600 terwyl sy TV kyk, julle. Kan julle dink hoe haar hart geklop in die opgewondenheid, want daai $600 is gelykstaand aan 10 263 en 10 sent. So ons kan nie die 10 sent vergeet nie, want onthou, dis dollars, so elke sent tel in rand. Dan ook Anzel, first six figures, en sy sê so 125K, julle. Ons praat van groot geld. Ek weet dit klink baie, maar glo my, As jy die regte program het, wat die regte oplossing is vir 'n probleem, dan gebeur daar groot dinge. Hannetjie ook hierso. Wins, julle, $1000 in 9 days. Sy voel gebless. Ek meen, sou ons nie almal nie. En wat sy van praat in rand, wat vir ons almal baie maklik is, is R17 106,64. En dink vir jouself, hoe hard werk jy en jy verdien dalk bietjie meer, bietjie minder as daai. So dink net vir jouself die verskil wat daai tipe geld maandeliks vir jou kan bring in jou hart en vir jou as 'n mens. 'n Pa, iemand wat omgee en die beste vir sy kinders en sy vrou wil hê. Nou is daar 'n groot ding. Baie mense vra hoe, want ek weet nie hoe nie. As jy inskakel, dan word daar stap vir stap vir jou verduidelik, soos met hierdie 90 day confidence to cash sprint, waar daar videoetjies is wat baie eenvoudig bymekaar gesit is. Jy lees en jy kyk dit, maar jy kan dit implementeer en deur middel van om dit te implementeer elke dag, verryk dit jou deur middel van jou content raak beter en jy doen jou werk baie beter en makliker. Dan het ek hierso 'n lekker getuienis wat ek wil deel. Wow, my first sale, my first sale in my first week, julle, and I'm still learning. So dit wys vir jou dat daar is nie 'n tydperk op dit nie. Dit kan in die eerste week wees, dit kan in jou derde week wees. Dit hang alles af hoe vinnig jy leer en wat jy daar buite sit. So nou is hier 'n baie lekker groot oomblik vir my. Ek gaan vir twee van ons getuienisse en gassprekers wat ook hier is om hulle storie te deel. Laat ek net seker maak, want baie mense spreek dit verkeerd uit. So ek wil nie Windham en Alana. Het ek dit reg gesê? Ek het tog. Jy het dit reg, ja. Yes. So ja, asseblief verduidelik vir ons 'n bietjie meer, deel julle storie. Die ongelooflike ding is, julle is man en vrou wat in hierdie besigheid saam is. En ek sê altyd dat as 'n man en vrou saam kan werk en saam kan leef, is dit 'n huwelik en 'n span wat kan gaan tot die einde. So die tafel en die vloer is julle sin, baie dankie. Dankie, Lee. En dankie dat jy ons hier het vanaand. Dit is vir ons 'n baie groot eer om bietjie ons storie te kom deel hierso vir jou en, jy weet, vir die mense. So my naam is Alana en dan natuurlik Windham hier langs my. So 27 maande, om en by 27 maande terug het ons in 'n omstandighede beland wat ons nie in wou wees nie. Ek het gewerk vir 'n besigheid. Ek was 'n projekbestuurder, uitgestap met R11 200 elke maand. Dit was nie genoeg nie. Windham het sy eie besigheid gehad. Dit was letterlik 'n baie ongemaklike situasie, omdat hy altyd letterlik sy keel moes sny met kwotasies. Ek weet nie of jy wil 'n bietjie uitbrei daaroor nie. Ja, kyk, omdat ons daar was so baie mense binne in ons bedryf gewees. En dit was die kompetisie was fierce. Jy weet, so jy moes jou keel letterlik sny om die job te kon kry. Okay? En dan het jou werkers gaan en hulle gaan neuk die vloer as fris op. Ek was in die vloerbedryf gewees. Nou gaan neuk hulle die vloer as fris op. Jy weet, so daai vat nog meer geld uit jou sak uit. En dit het op 'n punt gekom waar ons binne in ons savings eers ingegaan het en toe van die savings af toe gaan ons in ons, wat noem mense dit, jou moetegeld. Okay. En soveel so dat ons toe agter geraak het met ons verantwoordelikhede en die skuldeisers het ons meer gebel as ons familie. Jy weet. So dit was taamlik moeilik en toe begin soek ons. En ons het gesoek en ons het hard gesoek en ver. En ook gebrand, lelik gebrand. Soveel so dat ek amper nie hierdie opportunity gevat het nie. Ja, ek het in fact vir Lana gesê, luister, ons gaan dit nie doen nie. Ons is nou al soveel keer gebrand, soveel geld verloor. Wat is die kans hierdie ding werk? En ek dink waar die penny vir ons gedrop het, wel vir my, was gewees toe die vrou by wie ons aangekoop het, Ja, sy het 'n video gemaak waar sy gewys het wat sy gevat het vir die week. En wat sy gevat het vir die week was 5 keer meer as wat ons kon maak in 'n maand, miskien 2, verstaan jy? So ja, dit is dis waar die penny vir ons gedrop het. Ja, so ons het beland in 'n omstandighede waarin ons nie wou wees nie. As ek dit kan noem, ons het agtergeraak met ons bakkie paaiemente. Dit was 3 maande se bakkie paaiemente, dit is R16.500. En waar begin jy as jy al klaar voltydse werk het, maar jy het daardie tipe skuld? Waar begin jy? Jy kan nie 'n tweede werk gaan kry nie, want jy werk al klaar tot watse tyd in die middag? 5uur, jy kom 6uur eers by die huis, so waar begin jy? En dit is toe ons besluit het, kom ons kyk vir iets aanlyn. Iets wat ek kan doen, ons kan doen in en om ons werksure, in en om dit wat ons al klaar mee besig is. En dit is toe ons hierop afgekom het. Nou toe ons sien jy kan in dollars verdien, toe was dit vir my Grieks, want ek het niks van dollars af geweet nie. Ek het net in rand verdien, in rand spandeer. So hoe werk dit? En dit is waar die vraag inkom, waar jy die vraag moet vra, en ek het die vrou so mal gevra dat sy my letterlik gaan blok het op TikTok. So ek moes vir haar vra, asseblief unblock my net, ek wil regtig weet, want ek was honger. Ons was honger vir 'n beter lewe. Ons was honger vir vryheid, vir keuses maak, in plaas van net sê ons moet of hierdie kies of daai kies. Jy kan of hierdie doen hierdie maand of daai. En in plaas daarvan om dit aan te hou doen vir die res van ons lewens, het ons gesê ons wil 'n verskil maak, en dit is waar ons hierop afgekom het. So nietemin, ons het toe met die vrou gepraat, oor en weer gesels. Ek het alles gevra wat ek wou weet. Wyndham het gevra wat hy wou weet, en letterlik 'n week nadat ons met haar gepraat het, toe gaan ons verkoop van ons meubels. Dis 'n keuse wat ons gemaak het. So ek sê nie ons basyn nie uit almal moet dit doen nie. Dit was ons uitweg gewees en ons het ons meubels gevat van dit en dit gaan verkoop, daardie geld gevat en ons het begin. So 3 weke in ons journey in, toe Wyndham my kom haal by die werk een middag en ons was op pad Kaap toe, op pad soontoe. Toe kry ons 'n notification, ons het sopas ons eerste sale gemaak. En ek weet nie of jy dit kan onthou nie, maar ek het amper daai bakkie omgeruk. Letterlik. Kyk, soos wat Lana nou genoem het. Ja, ons het ons meubels gaan verkoop, maar ons sou tog in elk geval ons meubels gaan verkoop het om in die lewe te bly. Verstaan? So dit was 'n koop ons kos, koop ons 'n besigheid. Wat se kant toe gaan ons gaan? En oë toegemaak en daar het ons begin. En Lee, jy het dit nou genoem waar jy gesê het van 'n man en 'n vrou wat saam bly en saam werk is regtig waar 'n huwelik. Dit is vir my lekker, want nou ons kan mekaar challenge. Ons hou mekaar accountable, verstaan? Ja, en dis ons jaag mekaar se sales, as ek dit kan noem, né? Nee? Maar grootliks en daar is 'n stigma, as 'n mens dit kan noem, dat vrou meer dis meer 'n vroumens game, dat meer vroumense hierdie digitale bemarking ding doen en dis net vroumense wat sukses het en so aan. Dit is nie so nie. Dit is enige ou kan dit doen. Hier is ek, ek is 'n man, jy's 'n man en dan daar is honderde van ons binne in ons community, jy weet. So enige ou kan dit. Ja. So fast forward vanaf ons eerste sale wat in week 3 gebeur het. Fast forward, ons het wel ek het in maand op maand 8 het ek my werk gelos. Ons het sy deure toegemaak vir sy besigheid. Ons het besluit ons gaan nou fulltime online en ons het nou al bitter goeie geld gemaak. Ons het verder gaan studeer. Ons albei het verder gaan studeer. Ons het al getravel reg oor Suid-Afrika. Ons is absoluut vry. Kom en gaan soos wat ons wil. Daar is nie meer 'n ons werk op 'n budget nie. Ons gaan van volgende jaar af internasionaal begin travel. So baie deure het vir ons oopgegaan net as gevolg van een keuse, een besluit om te sê ons wil verbeter, ons wil ons omstandighede verander, en as gevolg daarvan sit ons vandag hier en nou kan ons ons storie deel. Soos wat ons gesit en kyk het hoe ander mense geld maak, is ons nou die mense wat vir ander mense sê dit is moontlik. Reg hier in Suid-Afrika kan jy lewe soos 'n toerist. Jy moet dit net kies. En ek dink ook waar baie mense die pot mis het, okay, is die feit dat hulle glo nie wanneer jy vir hulle sê dit is wat jy maak. Okay? Maar die enigste rede daarvoor is ons verdien in dollar. Verstaan jy? So jou rande accumulate bitter bitter vinnig. Ek meen, wat se werk gaan vir jou betaal 50, 60 000 rand 'n week en jy het nie die kwalifikasie om daai werk te doen nie? As jy hoor wat ek sê. Ja, so hierdie is regtig waar, do I recommend it? Elke dag. Ja, en dis ook nog 'n ding wat ek net wil noem met afsluit, is ons was bang, ons was skepties. Ons het basies 'n wildvreemde mens vertrou om geld oor te betaal om te kan begin met hierdie geleentheid. Ons het ons oë toegeknyp en gesê, as dit moet wees, sal dit wees. Ons het oë toegeknyp, betaal, ons het begin, ons het die werk ingesit en vandag pluk ons daai vrugte. So as jy op die fence sit, as jy dink, is hierdie moontlik, kan dit werk? Ja, dit is moontlik. Daar is baie suksesstories wat ons met julle kan deel en Lee met julle kan deel. So dit is moontlik. Jy is dit werd. Klim uit jou gemaksone uit. Begin die regte skills aanleer om goeie geld te maak. Hierdie program is stap vir stap. Daar's niks wat uitgelaat is nie. Jou hand gaan die hele tyd vasgehou word deur hierdie community en die program. So jy gaan presies weet wat jy moet doen en hoe jy dit moet doen. So ek weet nie of jy nog enigiets wil sê nie. Ja, koop die program. Begin geld maak. Baie dankie, Lee, vir jou tyd. Dankie dat jy ons die vloer gegee het om ons storie te deel. Baie baie dankie. Ons waardeer dit. Dankie vir julle getuienis en julle menswees. En van my kant af regtig voorspoed vir julle vriendskap, julle huwelik en julle finansies. Dankie. Baie Mag dit dankie. net nog beter gaan en my wens vir julle is, raak meer mense se lewens, want julle is ongelooflik goed daarmee. Dankie. Dankie. Selfde vir jou. Alright, baie dankie. En dan gaan ek net hier so aangaan. Baie mense vra, wat is digitale bemarking, want ons het nou al 'n paar goedjies hierso bespreek en dit. Nou kom ons maak dit eenvoudig as moontlik, want ons het van jong mense tot ou mense wat inklim. So, die vraag is, gebruik jy 6060 se Checkers aflewering of het jy al iets gekoop by Shein of by Takealot? Soos ek hou van my Celtic sout, ek koop dit by Takealot nou vir 'n rukkie. So ek gebruik 'n digitale produk wat hulle adverteer daarso en dis hoe ons bestel. So deur middel van die advertensie doen hulle hulle bemarking. As jou kinders klaar is met skool, het jy al seker gehoor van Udemy of School of Life. Dis waar jy verder kan gaan studeer. En soos wat ons almal maar groot geword het, die ou manier is jy moet soveel as moontlik leer net om te werk vir 'n pensioen en 'n huis te kan koop as jy afgetree het. En die lekker ding, julle wat luister, is die wêreld verander. Jy gaan of in die bus klim of jy gaan agterbly. En dan wil ek met julle deel Legacy Building Program. Dit is waarop ons ingeklim het en wat 'n verskil bring in ons gemoed, ons lewe en ons familie. Want dit is ook e-learning wat jy doen, hulle wys vir jou hoe digitale bemarking werk en dat jy jou eie produk ook daar kan doen of die produk kan verkoop. Dan wil ek met julle deel die ou manier wat ons almal ken, is jy 'n besigheid gehad het, dan het jy die besigheid adverteer op TV-advertensies wat redelik duur was, as ek reg onthou. Jou koerante was die goedkoper opsie en jou middelklas ouens het die radio gebruik en totdat, ek meen, radio was eerste op 'n stadium, toe kom TV en toe vat hy hom verby. En nou waar ons in 2025 is, julle jou selfoon en daai goedjies is nie net vir jou kinders en vir oproepe nie. YouTube, Instagram, Facebook, TikTok is groot platforms waar jy jou besigheid kan adverteer en ongelooflike geld maak. So as jy 'n besigheid het en jy weet nie hoe nie, luister verder, want ons het vir jou ook 'n oplossing. So net 'n vinnige verduideliking. Fisiese produkte, dit is nou wanneer jy 'n besigheid het en jy het produkte wat jy verkoop, iets wat jy verskaf aan die publiek. Jy maak 'n persentasie van die wins. Wat in besigheidsterms tog goed is, totdat jy besef daar's iets wat vir jou meer kan gee. Jy moet voorraad aanhou. Voorraad aanhou kan jou partykeer honderde duisende rande kos wat jy vir maande moet laat staan en jy kry elke keer net gedeelte van die wins en heraankoop geld terug. Jy het personeel wat jy moet aanstel en daai personeel moet salarisse kry, maak nie saak of jou besigheid goed of sleg doen nie. Versending, jy het 'n trok nodig, 'n kombi, jy het 'n drywer wat die produk moet aflaai. En dan die hartseer gedeelte is, hoe ons almal weet, baie keer kry die produk seer of dit gaan verlore in ons besige land, want kyk, ons bly mos in 'n besige land. So en dit kan veroorsaak dat jou pakkie dalk wegraak en jy as eienaar van die produk is verantwoordelik daarvoor. Dan kom digitale bemarking. 'n Program waar jy 100% wins maak. En julle hoor my reg, is 100% wins. Dit is 'n done for you stelsel wat klaar opgestel is. So jy het nie nodig om te gaan verder leer en uitfigure hoe hierdie werk nie. En moet ook nie jou tyd mors om dit te probeer doen nie, want dit is gemaster klaar. Daar word vir jou gewys hoe om dit in 2 ure 'n dag te doen. Ek weet dit klink onmoontlik, maar gee my net so 'n oomblik, dan gaan ek jou verder daaroor ook verduidelik. 'n Geautomatiseerde besigheid beteken hy bly hardloop in die agtergrond al is jy nie voor die skerm nie. En vir ons ouer mense, dit is regtig so. Dit is goed wat bly hardloop al is jy nie voor jou selfoon of jou rekenaar nie. Okay, dan gaan ek net gou-gou hierso seker maak ek's nog op die regte bladsy. Met die regte stelsel gaan jy meer leer oor die 2 ure werksdag. Stel voor, okay. So daar, soos wat ek nou gesê het, dit is jy gaan 2 ure insit, maar daar's 24 ure in 'n dag en jou stelsel bly hardloop al is jy nie aanlyn nie. En soos met my, partykeer gebeur daar slegte nuus en jy kan nie altyd by die rekenaar wees nie, want jy moet by die familie wees of wie ook al wat seer gekry het of wat lewe vir jou net uitgegooi het vir die dag, maar jou besigheid bly hardloop. OK, meeste mense vra, hoekom is hierdie geleentheid anders as al die ander? En ek glo jy het dit al in jou gedagtes gehad, jy wat luister. So ek gaan jou gou-gou jou antwoord. MRR, Master Resale Rights, 100% wins. Jy het nie vorige ondervinding nodig nie. So dit beteken al is jy 16, jonk, 18 en jy het nog geen werksondervinding nie, jy kan hierdie doen. Al is jy afgetree en jy was 'n dokter of jy watse veld ook al, jy het nie ondervinding nodig nie, maar jy moet die bereidwilligheid hê om te kan lees en leer. En hierdie is nou 'n baie lekker gedeelte. So almal wat die ou stelsel ken van 'n produk koop en 'n persentasie maak, julle moet nou hierna luister. Jy hoef nie aan vreemdes en familie se deur gaan klop vir 'n sale nie. Jou kliënt kom na jou toe. Dit is wat so lekker is, die program is so gedesign dat jy klop nie aan iemand se deur nie. Hulle kom klop aan joune. Hoekom moet jy hiermee begin? Nou kom ons deel 'n bietjie statistieke en Suid-Afrikaanse werkloossyfer 62.2%, baie hoog. Kyk al die ander lande en ons wen daai kompetisie. So die youth het ons 33.2 vir die second quarter van 2025 en dan het ons hierso 159 000 mense wat hulle werke verloor het en net 19 000 werke was weer geskep. So daar is 'n baie groot leemte en spasie daar met mense wat sonder werk sit. Dan vra jy, e-learning bedryf groei daagliks. Nou kom ons deel met jou hoe en watse nommers groei hierdie e-learning daagliks. In 2019 het hy gestaan op 950 miljoen per jaar, wat baie geld en groot geld is. Vanaf COVID in 2023 1 biljoen per dag, julle. Dit is in een dag, nie 'n maand, nie 'n jaar nie, per dag. Dit is skrikwekkend. 'n Jaar later op 1.2 biljoen per dag. En hy bly groei. So Forbes het hierso ook 'n artikel uit wat hulle sê social media marketing skills in demand worth 1.5 trillion by 2030. So julle, hierdie is inligting wat 'n mens moet gebruik, want anders te gaan jy agterbly. Alles skuif oor van die ou stelsel TV, radio en koerant na selfone met TikTok, YouTube, Instagram en platforms soos daai waar jy jou bemarking kan doen. Wie koop die program aan? So hierdie is vir my baie lekker en is baie eenvoudig om te verduidelik. Werknemers, mense wat alreeds 'n voltydse werk het, 'n 9 tot 5, en wat 'n leemte in hulle hart en hulle sakke het. Rede waarvoor ek dit sê is jy verdien 'n voorbeeld R20 000, maar jou skuld is R29 000. Daar's nie 'n manier wat jy kan deurkom nie. So jy moet leen by een om 'n ander een terug te betaal. En soos wat ons weet, een of ander tyd loop daai glas oor en jy brand. 'n Skepper. Hierdie is ook lekker interessant. So 'n skepper is iemand wat 'n kwalifikasie, papiere, iets agter hom het. waar hy sy produk digitaal kan begin bemark en so geld genereer. Want kom ons gaan terug weer, die ouer dae moes jy 'n perseel huur, 'n besigheid begin en dan jou kennis uitdeel en wie ook al in jou winkel instap, hulle stel belang en hulle koop in. Nou het jy die wêreld op jou foon. Dan wil ek nou vir julle gesê, besigheidseienaars, ons gaan vir julle antwoord. So hierdie is spesiaal vir julle. Mense wat al reeds 'n bestaande besigheid het, wat wil leer hoe om hulle eie bemarking te doen sodat mense bewus is van hulle besigheid. Nou as jy 'n besigheid het en jy wil hom bemark, beveel ek aan jy koop hierdie program vir jouself, want as jy dit vir iemand anders te doen, gaan hulle dit bly doen en jou los vir die wolwe. So my raad is, doen dit self of kry jou kinders, maar mense, jou mense om dit te doen. Want hierdie ding is so suksesvol dat ek vir jou amper kan garandeer hulle gaan jou los. Kostes vir die programme. Hierdie sê ek met 'n smile, maar dit maak my sommer opgewonde. Ek weet, soos wat Wyndham en Alana ook gedeel het, 'n mens het nie altyd die geld om daai verskil te bring nie. Maar julle, as die nood die grootste is, die uitkoms die naaste. So baie keer, doen jou huiswerk, kyk, maak seker en maak 'n plan. Ek het 13 maande gevat, 13 hartseer maande. Want ek het nie geweet toe ek hiervan hoor hoe gaan ek 'n plan maak daarvoor nie. En ek het vir 13 maande 'n plan gemaak en deurgekom. En tot my jammerte het daar ander mense oor 'n miljoen gemaak in daai selfde tyd. Maar ja, so ek het besluit wanneer my seisoen aanbreek en ek was maar een van die late runners 13 maande later, maar liewer laat in die bus is nooit nie, né? So, daar's 'n $100 program met 300, 600 en 900. Ek verkies die $900 program. Jy kry net baie meer en jy het vier income streams op dit. So hier het ons uitgewerk. Jy kan self kyk net om die sommetjie te verstaan. Die rand dollar is 11, ag, hoor my 11, 17, 11. Hoe gelukkig sal ons wees, nê? Nee. R11.17 en dit wys vir jou dan presies wat die $100 is, 1720. So ek gaan nie in detail ingaan nie. Dan die sommetjie hier by die rooi pyltjie. Website fee. Nou hoekom moet ek 'n website hê? Want mense moet jou raak sien. Baie eenvoudig. Prys in dollar, prys in rand daarby. 'n Domein betaal jy sodat jou webbladsy kan hardloop en dit is 'n jaarlikse een. Dan e-mails is hoe jy in kontak kom met hulle. So dis eintlik, jou besigheid kan nie hardloop sonder daai goed nie. OK, en dit is opgestel, jy plug in en jy is deel. Dis hoe eenvoudig hierdie kan wees vir jou. Exclusive bonus. Hoe hou ons almal nie van 'n bonus, ietsie wat ons ekstra kry, 'n bederfie nie? En of jy dit nou vir iemand gee of kry, dit bly lekker, nê. Nee. OK. Wat doen ons in daai, ons het nou-nou gesien, daai 2 ure wat jy kan werk en dan die outomatiese stelsel wat vir jou hardloop in die agtergrond. So dit is 'n copy and paste free ad method met live wat jy video's doen. Dit kan jy enigiets vat van 30 tot 45 minute. Jy maak 3 video's van bemarking, 'n B-roll wat 7 sekondes, 'n 30 sekondes videoetjie of 'n minuut. Daai alles saam kan jou rofweg 30 minute vat. Tensy jy goed raak en jy kry dit vinniger reg, maar jy kan jou rofweg 30 minute gee op dit. Antwoord van e-posse en CTA's, call to action. So daar word vir jou geleer hoe om te antwoord en dis hoe jou kliënt na jou toe ook kom en jou benader. En dit is 15 minute. So baie belangrik een, daar waar ons was by die 90 day sprint, jy spandeer op jou opleiding, want onthou, ons wil bly groei en ons wil bly verbeter in die lewe en dit is altyd die beste om elke dag bietjie te leer. So met hierdie gaan jy elke dag 'n halfuur spandeer op die platform en met dit wat vir jou uitgesit is om jou te leer en om jou te verryk deur middel van jou besigheid. OK, dan is daar so bonusse wat jy ook bykry: access to our digital growth community free. 200 digitale produkte en idees wat klaar daar is vir jou. Jy kan inskakel met dit, hulle joune maak en aangaan met dit. Dan is daar baie mense wat vra, faceless, moet ek my gesig wys? Hier is 'n manier wat jy faceless, sonder om jou gesig te wys, kan doen en dit word stap vir stap vir jou verduidelik. OK, hoekom ek op die $900 is? Ek verkies hom want jy kry baie meer leerstof, word baie meer verduidelik. En jy kan jou legacy building sertifikaat kan jy ook doen om 'n complete digital business system, net seker maak hier so julle, wat jy jou papier kry wat wys jy het jou resale rights op dit en dit is joune in jou naam. So daar het ons daai en ek het nog enetjie hierso, ek weet, gereelde vrae wat gevra word. Hoe lank vat dit om geld te maak? Nou kom ek wees eerlik met jou, ons almal verskil. Daar's mense wat dit in 'n week doen, soos wat ons vroeër gesien het, daar's mense wat 3 weke vat en daar's mense wat 3 tot 6 maande vat. Alles gaan af hoe meer jy leer, hoe meer jy implementeer, hoe makliker word dit en hoe meer gaan jy jou video's reg kry en dit gaan veroorsaak dat die geld inkom. So om jou 'n antwoord daarop te gee, gaan ek vir jou jok en ek hou nie daarvan nie. So ek gaan vir jou sê dit alles hang af van jou en jou werk en jou mindset. Dit is 'n baie belangrike ding, want om uit 'n sloot uit te kom en te glo die son skyn, is baie keer moeiliker as om die werk te implementeer en te doen. Is daar 'n maandelikse kostes? Glad nie, daar's 'n jaarlikse kostes, daai wat ek vir jou gewys het van jou e-mail, hosting en jou webbladsy. So dit is al wat daar is. Het ek vorige ondervinding nodig? Nee, jy het nie. Ons het mense van jonger tienerouderdom op hierdie program wat geld maak en so ook mense wat afgetree is in hulle pensionaris ouderdom, kom ons stel dit mooi vir hulle, wat ook geld maak. Wat het ek nodig om te begin? Jy het die wil nodig om te begin om 'n verskil in jou lewe te maak en 'n plan te maak om hierdie te laat gebeur, julle, want die meeste van ons het nie die geld wat net rond lê nie. Jy maak dit werk. So die heel eerste ding wat jy moet kan sien in my oë is, jy moet die waarde kan sien, want as jy die waarde kan sien, kan jy dit maak werk. So as jy nie die waarde sien nie, dan weet ek nie wat gaan vir jou werk nie, maar doen 'n bietjie meer huiswerk, hierdie werk. Soos wat ons van Wyndham en Alana ook gehoor het, nê, nee, hoe lekker was daai nie? Is daar 'n ouderdomsbeperking? Soos ek nou gesê het, ons het mense van 16 tot in die 80, as ek reg is. Ek kan net 'n nod van die koppe kry daar, daar's hy. So ouderdomsbeperking nee, die wil om te begin ja. Moet ek my gesig wys en video's maak? So dis 'n 2 in 1. Gesig wys, jy het nie nodig nie, jy kan faceless gaan, maar video's maak, dis hoe jy jou bemarking doen. So of jy printing doen en T-shirts wil bemark, jy gaan die video moet doen. Anders ter die radio's, TV's en koerante werk nie meer nie. So daai gaan nie vir jou werk nie. So dankie dat julle almal hierso was, geluister het. Ek hoop ek het julle vraag antwoord. As daar enige vraag nog is wat ek nie beantwoord het nie, asseblief kom in kontak met my, vra dit sodat ek jou kan antwoord en dat jy 'n besluit kan neem en 'n verskil kan bring in jou lewe en jou gesin se. Dan 'n laaste afsluit vir Wyndham en Alana. Baie dankie vir julle tyd. Baie dankie vir julle boodskap. En ek dink ek waardeer dit, maar so baie wat luister vanaand waardeer dit ook. So daarvoor blessings vir julle en hou aan werk met mense. En daar's so baie wat opkyk na julle. Dankie daarvoor ook en geniet dit. Waardeer en lekker. Dankie dat jy ons hier gehad het. Selfde vir jou ook. Dankie vir julle. Lekker. Goed gaan.